Ons het in 2009 Jumping Kids begin. Dit is maar 'n ding wat jy sien elke dag, kinders met fisiese gestremdheid. En ons het besef daar's 'n groot noodsaaklikheid vir die kinders om meer mobiel te wees. Die tipe besigheid waar ons is met proteses en die tegnologie wat aan ons kant is, maak net sin om hierdie tegnologie te kleiner te maak en om kinders te sit. En kinders is fantasties. Hulle wil heeldag speel en hulle wil hardloop en 'n boom klim. So as ons die vermoë het om die goeders te kan doen, dan maak ons so groot verskil in hulle natuurlike ontwikkeling. Daar's 'n need oral, nie net in Pretoria nie, maar daar's 'n reg oor die land. En so ons sien kinders van alle aspekte van Suid-Afrika. En van alle ouderdomsgroepe. Ons begin gewoonlik so op net min of meer as 'n kind 1 jaar oud is, begin hulle te kruip en te loop. En sodra hulle vermoë het om dit te kan doen, dis wanneer ons gewoonlik betrokke raak. Die proteses word dan na gekyk. Ons moet hulle in diens, ons moet hulle in stand hou. En kinders groei taamlik vinnig, so ons moet hulle so elke 3 maande sien. Nou gewoonlik moet ons obviously probeer byhou by hulle vinnige groeivermoë en die voete moet groter word en obviously lengtes moet gestel word sodat dit kan bybou by hulle natuurlike ontwikkeling. Die grootste rede wat ek dink ek doen Jumping Kids is om 'n verskil te maak. Ek dink ons doen soveel goed elke dag sonder rede. En Jumping Kids is vir my een van daai dinge wat ek inspraak kan lewer in daai kind se lewe. Nie net vir die rede omdat hy gebrek het nie, maar baie keer kry hierdie kinders die geleentheid om normale kinders te wees, normale skool toe te kan gaan en normale dinge te kan doen as jy 'n kind is. Kinders speel net as hulle kinders is. As jy volwasse is, is daai tyd verby in jou lewe. En dit is seker die tyd wat ons die meeste met hulle kan werk en hulle voorberei om as hulle volwassenes is, die druk en die dinge wat gebeur na skool net beter mee te kan cope. Jumping Kids is 'n nie winsgewende maatskappy. En meeste van die kostes word gedek deur either 'n donasie of iemand wat ook 'n verskil wil maak. Ons is afhanklik van mense wat either kinders aanneem en na hulle finansieel kyk. Maar Jumping Kids is baie groter as net 'n konsep om bene te maak vir kinders. Dit is 'n konsep waar ons 'n verskil maak, want baie keer kom hulle uit behoeftige gesinne uit. En ons probeer kyk dat die kinders na mainstream skool toe kan gaan en nie net in die disabled omgewing bly nie. En ek dink die maklikste ding om te verstaan is dat hierdie kinders is nie regtig gestremd nie. Hulle is net fisies, het hulle limitasies tot wat hulle kan doen. En as ons vir hulle die tools gee, kan dit 'n groot verskil in hulle lewens maak. Ek wil eendag 'n skopper soos Morné Steyn word en as ek dit nie kan doen nie, wil ek soos hom Johan wees. It's not difficult. It was difficult last year when I didn't have them because I was capped. I couldn't do anything. But now it's fine because I can do anything.